Hi Mesos, ek hoop julle het allemaal lekker by Jesus kon sit in die tyd wat meeste van julle nog met school begin het en net so met om droom oor 2022, vooral na daai 5 teaching, want daar is niks wat perspektief bring soos om by die King of Kings te kan sit en te hoor wat hy sê en wat hy dink nie, want Jesus het gedagtes oor jou toekoms, jou vriende, jou ouers, daar die oukie of meisie wat jou op crush en selfs jou nuutste TikTok dans, glo dit of nie. Want hy sê in sy woord, die gedagtes wat hy oor jou het, is meer as die sand in die see, skryf David in Psalms. Maar om hierdie gedagtes te hoor en in te leef is nie altyd maklik nie. Hoekom? Want daar is so baie dinge wat ons aandag opneem deesdae. Daar is kos, Instagram, YouTube, gaming, TikTok, WhatsApp, jou vriende, sport, Netflix, huiswerk, en die lys gaan aan. Maar, kom ek julle gaan net eers 'n paar stats. Nou, ek het 'n vinnige search op die internet gedoen, en dit wys dat tieners, dis nou julle, op average 8 tot 9 ure per dag op social media spandeer. Dit saamgevat is 45 ure per week. Nou, dit is tans die maksimum ure wat 'n persoon heidaglik in Suid-Afrika mag werk per week. Ons spandeer ook per week so 9 uur om te eet. Jy weet, en dis nie snack en kos maak ingesluit nie. So die punt is, daar is so baie wat ons aandag vat vandag. En dis wat vas inkom. Maar jy moet dit kies. Of wacht, kom ek define gou vas of fasting. Nou om te vas is om te abstain. Jouself te weerhou van iets wat jou tyd en aandag vat, of waarin jy comfort vind. So, dis nie confined net tot kos nie. Nou, hier is 'n discipline wat al duisende jare bestaan en selfs in Jesus se tyd het hy dit aangespreek. Nou, kom ons hoor gou wat Jesus gesê het oor vas of fasting. In Matthew 6 verse 16 to 18 sê hy, "When you fast, do not look somber as the hypocrites do, for they disfigure their faces to show others that they are fasting. Truly I tell you, they have received their reward in full. But when you fast, put oil on your head and wash your face, so that it will not be obvious to others that you are fasting, but only to your Father, who is unseen, and your Father, who sees what is done in secret, will reward you." Nou, hier spreek Jesus weer eens die intention van ons as mense hart rondom vas aan. Hy maak het duidelik dat dis nie 'n status ding, of 'n ding wat jou meer heilig maak vir ander nie, maar dit is iets wat jou in God se verhouding gaan versterk. Dan merk ek ook op, hy sê nie if of when you feel like it fast nie. Hy sê when you fast. So wanneer jy vas. So dis duidelik dat Jesus al aanneem dat ons gaan vas en dat ons moet vas. En wanneer Jesus iets voorstel, dink ek dis 'n goeie idee. Nee, dis die beste idee om te luister. Maar nie net is hierdie Jesus wat ons leer van 'n amazing discipline nie. Maar is Jesus wat weer eens ons uitnooi na 'n dieper verhouding en hy is ons reward. So net om te clarify, vas is nie 'n hunger strike as jy in hy gym moet pas vir 'n keer of antwoorde soek by Jesus of jy wil brag dat jy nou vas nie. Hierdie maak jou oop om duideliker by Jesus te hoor wat sy gedagtes is, want jy spandeer actually meer tyd saam met hom. Nou, Lisa beweer, vang hierdie mooi vas, wanneer sy deel wat God met haar, vir haar gewys het rondom vas. Sy sê, "A diet changes the way you look, but a fast changes the way you see." So wat vas doen, is dit verander ons appetite. Waar ons normaalweg sy honger na aardse pleasures soos kos, social media, vriende, huiswerk as if, sit ons daardie goed een kant vir al die huiswerk, ja. Daardie goed wat ons comfort gee en ons draai dan na God toe. So my challenge in elkeen van julle is, en ek gaan hierdie week ook vat om te vas. Ek gaan social media vas en dan ook my vrou join op 'n Daniel vas, waar ons net vrugte en groente gaan eet. So wat ek gaan doen is, ek gaan kyk op my foon se screen time, hoe baie tyd ek gewoonlik 'n week op Instagram en op Facebook ensovoorts spandeer, en dan gaan ek daai tyd gebruik om te worship, Bybel te lees, met Jesus te kuier en te gesels oor sy gedagtes vir my 2022.
En dan ook elke keer wat my maag grom of ek 'n sugar snack wil gryp, dink ek aan Jesus. Ek fix my gedagtes op hom en ek sê vir hom, Jesus, jy is genoeg. Jy is beter as enigiets wat hierdie wêreld my kan bied. En ek nooi hulle uit. Ek garandeer julle dat jy gaan reset en jy gaan verander. So, van my kant af, challenge accepted. I challenge you to fast.